Goeiedag, liewe vriende. My naam is Nico Hefer van die AP Kerk Kimberley en Douglas. Ons is nog steeds besig met die Onse Vader. Ons kyk na die verskillende aspekte om dieper te verstaan waaroor hierdie gebed gaan. Ek lees vir ons Matteus 6 vers 10. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Die eerste gedeelte van die Onse Vader, het ons alreeds gesê, gaan oor die adres van hierdie gebed. 'n Gebed is gerig aan God, die skepper van hemel en aarde. 'n Gebed moet sy lof besing, dit moet hom eer bring. 'n Mens val nie net weg met jou kerslysie nie. Daar is die tyd en die plek vir 'n mens se behoeftes wat 'n mens voor God kan bring. So die eerste gedeelte gaan oor lofprysing, oor die eer van die Here. Maar daar is nog iets. Die gedeeltes wat sê, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, is eintlik maar net drie maniere om dieselfde ding te sê. En dit gaan oor gehoorsaamheid. Dink so daaroor. Laat u naam geheilig word. As ons gehoorsaam is, dan word sy naam geheilig. Laat u koninkryk kom. As ons gehoorsaam is aan sy wil, dan word die koninkryk van God sigbaar. Laat u wil geskied. As ons gehoorsaam is aan sy wil, dan geskied sy wil. Maar dan gaan die gebed verder en dit sê, soos in die hemel, net so ook op die aarde. En om dit te verstaan, sal 'n mens moet dink aan dit wat in die hemel aangaan. Die engele, die hemelwesens, is aan God gehoorsaam. Hulle doen wat hy vra. Hier op aarde is dit nie die geval nie. Ons luister nie na dit wat God sê nie. Ons doen nie wat God van ons vra nie. In die hemel loop dinge sonder haakplekke. Hier op die aarde is dit nie die geval nie. Nou vra ons, wanneer ons bid, dat God ons gehoorsaam moet maak sodat dinge hier op aarde mag loop soos wat dit in die hemel loop. Ons bid vir hemel op aarde. Ons bid dat die koninkryk van God sigbaar sal word. Ons vra dat God ons gehoorsaam sal maak. En dan besef ons opnuut die verantwoordelikheid wat ons het om gehoorsaam te wees. 'n Voorbeeld van hierdie soos in die hemel, so ook op die aarde, word mooi sigbaar tydens 'n erediens. Op 'n Sondag kom Christene bymekaar, hulle dien, hulle prys, hulle bring eer aan die Here. En dit is hoe dit permanent in die hemel is. So op 'n manier is 'n erediens hemel op aarde. Ja, natuurlik is dit maar 'n aardse weergawe met 'n klomp foute. Maar so word 'n erediens dan eintlik die model vir die res van ons lewens. Ons lewe moet mos een lang erediens wees. Alles wat ons doen, doen ons tot eer van die Here. Dit is wat die Here Jesus ons leer. So dit is wat soos in die hemel, net so ook op die aarde beteken. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, help ons dat ons u wil sal soek, sodat dinge hier op aarde sal wees soos wat dit in die hemel is. Ons weet dat dit 'n aardse weergawe is en dat daar 'n klomp foute sal wees, maar help ons om gehoorsaam te bly en om u wil te soek. Amen. Ja.